Welkom terug by nog 'n episode van Lirieke sonder Brieke saam met my Regan #Basil. I'm not messing it up this time. Die is episode 2 van Lirieke sonder Brieke en ek wil graag voor ons aangaan met die video net vra dat julle moet share en like en wat? Weer weg lê. Ja. Don't forget to subscribe. En doen dit ook wat die naam nog gesê het, Lirieke sonder Brieke, moenie vergeet om te subscribe nie. Ja, en turn on your notification bell, daai klein belletjie icon aan die onderkant, sodat elke video as ons dit drop, dan is jy die eerste wat 'n notification kry. So, ek wil niemand se tyd verder morsie. Sit agteroor en relax en geniet die video. Die naam is Regan, even Vlammevluister, ek die eyster. Sit gou agteroor en luister. Die wêreld daar buite is duister. Wees versigtig met jou woorde wat jy fluister, want van hulle sit klaar agter jou en luister. So ek reageer wyser. Ek sal moet meer gee as wat ek uiter. Ek het die mag, werk harder as wat hulle gaan verwag. Ek beplan my planne in die dag, dan werk ek in die nag. Spreek lewe oor my lewe, want my tong hy dra die krag. Negative words, ek sny dit af, want van nou af move ek met vision, 'cause I can feel it's my season. What comes alive is what I already believe in. Ons almal het moeilike different situations, so ek werk maar in die stilte. My sukses maak die geraas en ek bewys dit. Al voel dit dat ek kan nie aan nie, ek is die werker van sukses en binnekort die lani. Baie is verlore, weet nie waar toe hulle gaan nie. Jy ken nog te min van die lewe, gaan vraag gou jou tannie. Sy ken die moeilike tye, maar nie die pad want toe jy gaan nie. Onduidelik is jou toekoms in baie ways. Jou droom is toegesluit in 'n kluis. Begin soek aan die clues en laat die Vader jou wys. Sy pad is wyser, hy sal jou nooit alleen los in die duister. Hy is daar, gaan net op jou knieë en hy sal luister. Hy sal nooit verander soos mens, hy is 'n eyster. So gaan in gebede, spend tyd met jou Bybel, dit maak jou sterker. Right, lekker, lekker, lekker man. Ek hoop julle daai video nog geniet, hè. Ek hoop julle daai lirieke geproe op julle tonge. So lekker soet, soeter as heuning. Hey, stadig meneer, kykie, julle moet 'n geseënde dag hê. Die video, as dit enige van julle geraak het, lyrically, hier binnekant en iets gechange het omtrent jou mindset, dan is ek grateful. So, lekker dag vir julle verder. En oh ja, moenie vergeet om die video 'n like te gee nie. Moenie vergeet om te subscribe ook nie. En comment sommer in die comment section onder jou naam en van watter plek jy is, sodat ek kan sien van watter plek af comment julle. Lekker man. Sien vir julle in die volgende video van Lirieke sonder Brieke. Saam met my, Regan. #Basil. Don't forget to subscribe.